Debbie Swart het die twee bulterriërs ingeneem na hulle eie ma hul verwerp het, maar hulle was nie vir lank wees nie. Lola die worshond het hulle gou-gou aangeneem. Hulle is môre as hulle 3 weke oud. Maar ja, oor 2 weekies is hulle groter as sy. Sy is great. Sy het self melk ontwikkel. Sy het my nou dubbel bewys dat sy 'n mamma kan wees.